Ek weet nou nie van julle nie, né, maar as ek nou klaar my taakies by die huis in die aand verrig het, dan het ek gewoonlik my aand geëindig met 'n lekker my laaste koppie koffie in die bed en my foon en ek het begin scroll, gedoom scroll. En by die tyd as ek klaar is, is 2 ure van my lewe weg en ek is meer depressief as wat ek was toe ek begin het. So hoor gou-gou hierso, in stede van om vanaand te doom scroll, jy kan nog steeds in jou bed lê, in jou pyjamas, kom kyk vir 'n uur hoe gewone Suid-Afrikaanse mense dollars aanlyn maak. Kyk, ons as mens, ons is weird. Daai klink nou super boring. Who's got time for that? Maar hier is die waarheid. As ek nie in 2024 tyd gevat het om dit te doen, sou ek nie vandag 'n mamma gewees het wat al 18 maande in die aanlyn spasie is nie. Wat nie een inkomste stroom van my selfoon af bestuur nie, maar veelvoudige inkomste strome as 'n tech dummy, no creative bone in my body en 'n introvert. Partykeer is die ding waarvoor jy die minste lus is, die ding wat die grootste impak op jou lewe kan hê. As jy 'n mamma is wat voltyds werk en jy kom nie deur met jou salaris nie, jy kan nie jou skuld betaal nie, jy sê meer nee vir jou kinders in 'n maand as ja, dan moet jy 'n uur vir jouself gee en kom kyk hoe gewone mammas geld aanlyn maak. Sê net vir my klas in die comments en ek stuur jou die link.